Welkom by ons eerste Sondag erediens van 2021. Teen hierdie tyd is almal van ons al gewoond aan sanitizer, ons smetmiddel. Ons weet as jy by die deur kom van 'n winkel of 'n plek of by vriende of familie, jy moet onmiddellik jou hande ontsmet. Party van hierdie plekke het ek nou al agtergekom, hulle sanitizer is 'n bietjie glurig. Dit voel so nadat hulle jou hande gespuit het en jy probeer dit nou wryf. Voel dit soos of jy 'n verkoue hond se snoet aan geraak het. Ander plekke se sanitizer ruik weer lekker vars en skoon en jy voel sommer net weer gereed vir die lewe nadat jy jou hande ontsmet het. Maar die basiese is ons almal weet voordat jy kan ingaan moet jy jou hande ontsmet. As jy dit nie doen nie, bly jy buite. En as jy dit doen, dan kan jy ingaan. Ons gesels vandag nogal oor insiders en outsiders. Ons bedoel met insiders iemand wat ingelig is en weet waaroor dinge gaan en outsiders is diegene wat nog in die duister gelaat is en nie lekker weet wat gaan vir wat nie. Daar vlieg nogal allerhande samensweringsteorieë op die oomblik rond, veral ook oor COVID en nog steeds oor godsdienst en so. Dit is so dat daar allerhande organisasies en clubs is wat bepaal wie is binne, wie is buite. En dan is daar baie keer ook rangordes, as jy nou ingelei word in die organisasie, dan is daar rangorde wat bepaal wat mag jy weet, wat mag jy nie weet nie. En dis nou hierdie eienskap van die mense, lyk my wat maak dat ons allerhande teorieë uitdink of raak sien op die oomblik. Die Bybel speel nogal graag met die idee van insiders en outsiders en hoe ons daaroor dink. En dikwels is die verrassing in die verhale in die Bybel dat die outsiders, dat diegene wat geweeg is en te lig bevind is, dat hulle dikwels iets van God weet of leer wat die insiders eintlik nie weet nie. Neem byvoorbeeld die wyse manne uit die Ooste. Hulle beroep en hoe hulle genoem word in die evangelie sê vir ons, hulle was nie van God se volk nie, hulle kom uit 'n ander land. Hulle beroep en wie hulle is, sê eintlik, hulle is outsiders. Maar wat gebeur? Hulle sien die ster raak en hulle besef onmiddellik, hier is 'n belangrike koning gebore. Dan is die verrassing, wanneer hulle in Judea kom, sien ons, die insiders weet nie dat Jesus opgedaag het in hulle midde nie. Dit is die herders en die wyse manne wat ons sien wat daarvan hoor. Die herders was in 'n sekere sin ook outsiders, want hulle beroep was maar iets waarvoor mense letterlik hulle neuse opgetrek het. So hulle was half uitgestoot uit die beskawing uit. Maar dit is die mense wat juis hoor, hier is 'n spesiale babietjie gebore. Die wyse manne, weet ons, het drie geskenke gebring wat vir ons genoem word. Goud, wierook en mirre. En vandag wil ek met julle gesels oor mirre. Soos wat sanitizer vandag 'n spesifieke funksie het, het mirre ook gehad. Dit is dikwels in ruilhandel gebruik, dit was baie waardevol, dit het 'n baie lekker skoon reuk gehad, dit het stink en miwerige klere lekker laat ruik, vars, dit het medisinale eienskappe gehad, en baie keer is dit ook gebruik om liggame te balsem na mense se dood. Wat precies het die wyse manne dan alles van Jesus geweet? Dat hulle geweet het mirre is 'n gepaste geskenk vir hierdie koning. Mirre is eintlik 'n soort boomgom ekstrak. Jy kry hierdie boomgom wanneer die boom gewond is en dan bloei die boom, dan sal hierdie resin met die tyd uitdroog en dan vorm dit trane en dan word dit bymekaar gemaak. Kyk byvoorbeeld na hierdie rooi mirreboom se resin. Hierdie is waarskynlik nie die soort mirre wat Jesus ontvang het as 'n geskenk nie, maar hierdie prent help ons om te sien wat mirre dalk alles vir ons kan vertel van Jesus se koms en waarvoor hy gekom het. Daar was sprake van mirre tydens die kruisiging, lees ons, en ook met Jesus se liggaam by die graf. Hoe is dit moontlik dat hierdie outsiders, die wyse manne uit die Ooste wat sterrekykers was, dat hulle geweet het mirre is die geskenk wat ons vir hierdie babietjie moet gee. Die outsiders het geweet dit is 'n gepaste geskenk, maar die insiders is eintlik heeltemal onbewus van die wonderwerk wat reg onder hulle neuse gebeur. Wat is aan die gang? Is daar 'n conspiracy, 'n samenswering, waarvan die mense nie geweet het nie? Daar was. Het was God se conspiracy. 'n Geheime plan is deur openbaring aan my bekend gemaak, sê Paulus. Oor die geheime plan het ek hierbo kortliks geskryf.
Deur dit te lees kan jylle begrip vorm van my insig in die geheime Christusplan. God het hier die geheime plan nie in vorige geslagte aan mense bekendgemaak nie, maar nou het hy dit deur die Gees bekendgemaak aan die apostels en profete wat in hom toegewy is. Die geheime plan is dat die nie-Joodse nasies deur Christus Jesus saam sal deel in die erfenis van Godse volk, dat hulle saam lede van dieselfde liggaam is en saam deel het aan die beloftes wat op grond van die goeie nuus verkry word. Uit genade het God my die gawe gegee om 'n dienaar van hierdie goeie nuus te word. Die gawe is aan my gegee deur die werking van Godse krag. Aan my, die heel onbelangrikste van al Godse mense, is hierdie genade gegee om aan die nie-Joodse nasies die onmetelike rykdom van Christus te verkondig. Ek moet vir almal duidelik maak hoe God, die skepper van alle dinge, die geheime plan uitvoer wat nog altyd verborge was. Die doel hiermee is om nou deur die kerk vir al die bose hemelse regeerders en maghebbers te wys hoe alles omvattend die wysheid van God se ewige plan is. Die plan wat hy deur Christus Jesus ons Here tot uitvoer bring. Deur Christus en ons geloof in hom kan ons met vertroue vrymoedig na God toe gaan. So dis hoekom die outsiders blykbaar meer geweet het van Jesus en van God as die insiders, die mense wat gesê het ons ken God se wet. God se conspiracy, God se plan, sy geheime plan was, dat hierdie skeiding tussen insiders en outsiders sal verdwyn, dat daar iets nuut en mooi gaan gebeur. Dis hoekom die wyses uit die ooste en die herders van Jesus geweet het, hoekom die evangelies volgeprop is met Samaritane en prostituie en sondaars en melaatses en weduwees en veroordeeldes en kinders en tollenaars. Insiders wil vandag nog graag vir ander mense voorskryf oor hoe ons moet leef, wat ons moet doen en wat reg is. Insiders beskou hulle self as die bewakers van genade, die gatekeepers of faith and grace. Maar vandag, wanneer ons dink aan die wyse manne en al die Bybelverhale waar die outsiders ingenooi word, sien ons God se geheime plan met Christus, was dat alle mense hom kan ken, dat die verdelings wat ons met mense het rondom wie is hoog, wie is laag, wie is belangrik, wie is nie belangrik nie, dat dit verdwyn. Soos vers 12 sê, daar is vrye toegang na God toe, ons kan met vrymoedigheid na hom toe gaan. So volgende keer, wanneer jy jou hande met sanitizer spuit, en jy ruik dit ruik skoon en vars, dink aan die mirre wat Jesus gekry het. Mirre waarmee die wyses uit 'n vreemde land lank al vooruit gewys het na die eenheid wie se wonde daar vir ons genesing gekom het. En dat daar 'n conspiracy is. Godsin. En hierdie conspiracy neem die tweedeling tussen die wat in is en die wat uit is weg. Almal vrye toegang tot God. Die implikasies hiervan is dat mense oor die kerk eintlik net so bly behoort te wees as oor die koms van Jesus. Maar dit is dalk 'n preek vir 'n volgende keer. Jesus, dankie dat u die geheimenis is van God en dat die geheimenis juist hierdie wonderlike verrassing is, dat het oopgemaak word, soos 'n persent wat oopgemaak word, bekendgemaak word vir almal om te sien, kyk, God het ons lief, God maak ons een in Jesus Christus. Help ons Here om dit uit te leef. Laat die kerk van die Here hierdie goeie nuus wees, laat ons dit beliggaam en doen in hierdie wêreld. Dankie dat ons 2021 kan ingaan met die wete. U het ons geroep. Amen.